en welkom by die oordeenking. Ons gaan aan en ons kyk na opstanding. Nou, verskillende opstandingsverhale wat in die Bybel is. Vandag kyk ons na Ou Testament storie waar Elia by 'n weduwee aankom en 'n wonderwerk gebeur daar. Sy het nie baie om van te leef nie en God laat deur Elia wonderwerk gebeur wat haar kryk, die weduwee se kryk, sy laat dit kom en hy laat die olie bly vloei en daar gebeur soveel goed, maar dan gebeur die volgende in 1 Koning 17 vers 17. In die tyd het die vrou, die eienares van die huis, sy seentjie siek geword. Hy het al hoe sieker geword, totdat hy sy laaste asem uitgeblaas het. Toe sê sy vir Elia, kyk wat het u my aangedoen, man van God. Het u na my toe gekom om my sonde aan die lig te bring en my seentjie daarom te laat doodgaan? Hy sê vir haar, gee jou kind hier, en hy tel hom van haar skoot af op. Toe draai hy na die bokamer toe waar hy tuis gegaan het, en lê hom op die bed neer, en bid tot die Here, Here my God, wil u nou oor hierdie weduwee by wie ek bly 'n ramp bring, deur haar kind te laat sterf? Toe gaan lê hy 3 maal bo oor die kind en smeek die Here, Here my God, laat die lewe tog terugkom in die kind. Die Here het Elia se gebed verhoor. Die lewe het teruggekom, die kind het gelewe. Toe bring Elia die kind van die bokamer af onder toe en gee hom vir sy ma en sê, kyk, jou seentjie leef. Die vrou sê toe vir Elia, nou weet ek dat jy 'n man van God is en dat wat die Here deur u sê, die waarheid is. Nou, wat 'n wonderlike storie. Ek dink ek kan nie eers my emosie inlees hoe Elia, ek dink hy het daar afgekom en geskree, kyk jou seentjie leef. Want ek dink daar's ook 'n verbasing in hom gewees, maar tog het hy die geloof gehad dat God hierdie kind kan genees, kan weer opwek. Nou hierdie opstanding gebeur selfs na ander wonderwerk gebeur, maar wat interessant is, hierdie vrou is 'n heiding. Sy het Baal aanbid en daarom vra sy vir Elia toe die seentjie siek word of dit sy God se skuld is. En hoe baie gebeur dit nie in my en jou lewe nie. Die mense wat wanneer iets slegs met hulle gebeur, hulle sê hulle glo nie in God nie, maar wanneer iets slegs gebeur, is dit God se skuld. Dis die Here wat ons straf. Selfs ek en jy wat glo, wanneer iets slegs gebeur, dan is dit skielik die Here wat ons straf en dinge seermaak en so en Elia kom en hy kom wys die waarheid van wie God is. Hy kom net en hy gaan pleit by die Here en hy sê dit al die krag, dit al die mag, al die vermoë, net U kan hierdie kind weer opwek. En dan hoor God sy gebed, want hy sien Elia se hart. Elia doen dit nie vir eie aansien nie, Elia doen dit nie so dat die vrou baie van hom kan dink nie. Elia wil net nie hierdie vrou moet twyfel in wie die regte God is nie. Nou waar kan ek en jy God se waarheid so uitdra? Nou jy dink miskien nie daar is ek kan nie 'n wonderwerk doen nie, ek en jy kan nie, God kan. En al wat hy nodig het is my en jou om beskikbaar te wees. Om bereid te wees om in die oomblik te sê, Here, hier is ek. Net U kan hierdie doen en al lyk hierdie vreemd. Ek gaan vir my vriend bid, Here, net U kan sy hart omswaai. Ek gaan vir hierdie vriendin bid, Here, net U kan hulle huwelik red. Wat dit ook al is. God doen vandag nog wonderwerke, maar hy gebruik mense soos ek en jy met gewillige harte wat sê ek glo met alles binne my dat U opstanding, die opstanding van Jesus in ander mense se lewens vandag nog laat gebeur. By kerk as mense tot bekering kom, dis nie die predikant nie, dis nie die liedjies nie, dis nie die boodskap wat ons bring nie. Dis net God wat nuwe lewe bring. En vandag kom ons dit vier. Maar waar kan jy wonderwerke, God se waarheid gaan uitdra, sodat ander mense die ware God kan sien? Kom ons bid saam. Here, hoe wonderlik is dit om te weet ons kan 'n rol speel en dat ons die ware God vir ander mense kan wys. So baie keer wil hulle U iets anders maak. Wanneer dit sleg gaan, is dit U wat straf. Wanneer dit nie goed gaan, is dit U wat nie gebeure verhoor nie. Selfs mense wat sê hulle glo nie in U nie, maar wanneer dit sleg is, dan sê hulle dis U skuld. Vergewe ons daarvoor, Here, maar help ons ook om Elias te wees, om uit te gaan in hierdie wêreld en sonder om te skroom. Wanneer ons iets dood in mense se lewe sien, dit te vat en by U oor dit te gaan pleit, oor dit te gaan lê, oor dit te gaan sit, oor dit te gaan bid, net by U te vra, Here, dat U wil U geskied, blaas U weer lewe in. Dankie dat U ons gebede hoor en verhoor. En dankie dat U ons toelaat om deel te wees van U wonderwerke. Dus dankie in Jesus se wonderlike naam. Amen. Dankie dat jy ingeskakel het vandag en gaan dink bietjie, waar wil God jou gebruik om 'n wonderwerk vir ander te wees. Lekker dag, tot môre, tot sins.